Jy ben baie geluk met 'n uitsonderlike boek. Ons gaan vir so 'n halfuur besig wees en dan gaan julle vir hom vra. Ek kan nie naaste my alles aanspreek wat in hierdie boek staan nie. Ek wil met jou praat oor die voorkoms, hoe die boek lyk. Want eerstens, dit is mos 'n tipe ooreenkoms, die omslag van 'n boek tussen die skrywer en die leser, want dis mos eintlik waar die storie begin, né? So, om mee te begin is jou boek 'n ongewone grootte. Ek het nou vir jou uitgewer gevra, nou weet ek nog steeds nie of dit C of B is nie. C-formaat. En jy is op die voorblad. En lesers mag dan vir jou vra, is dit nou 'n memoir? En jou voetjie is wel klein hieronder, maar nou lyk jy nog semi-naak ook, met jou dierbare honde. En dan, iemand het trouwens vir my gevra, na hulle die omslag gesien het, gesê, maar is dit sy autobiografie? Wat antwoord jy dan? Tertius Kamp was my redakteur met hierdie boek, en ons het heel wat gepraat oor die wysheid daarvan om so sterk autobiografiese element op die voorblad te plaas, omdat mense dit dan byna outomaties gaan lees as 'n autobiografie, wat hierdie boek nie is nie, of julle dit nou wil glo of nie. Maar toe het ons toch besluit dat dit is 'n goeie lokmiddel, en my agent in Londen het ook gedink dat dit is soort van 'n eie tydse aanslag op die oomblik om so 'n autobiografiese element op die voorblad te sit. Maar soos eintlik met meeste van my boeke is die stories so versnit van my eie aantekeninge, ervarings wat ek dan fictionaliseer. Ja. En ek dink enige bedrewe leser sal die boek lees as 'n storie en nie noodwendig as 'n dit was sommer 'n bietjie 'n moedwillige vraag geweest. Ja, nee, ek weet, maar dit is dis 'n pragtige boek. Die omslag is baie mooi, dis baie aantreklik, en wat die heel mooiste is van die omslag, behalwe jy, is die titel. Toe ek die titel lees, dit is vir my liries en poëties, en toe dink ek Antjie Krog, wat natuurlik totaal verkeerd is, want dit is Breitenbach, dit het so, it has a ring, dit is baie, baie mooi. En dan sou 'n mens kon dink, die skrywer is kleurblind. So ek wil nou hê, jy moet vir ons verduidelik waar daai titel vandaan kom. Ek het vir Eben gevra om 'n klein stukkie te lees, sodat ons gou oor die titel kan praat. So moet ek nou daai stukkie lees. Ja. Simon, die hoofkarakter, is in die Transkei, waar die groot Kei-rivier uitmond in die Indiese Oseaan. En hy gaan nou daar lees. Moet ek net daai stukkie beteken? Ja, tot onder. Okay. Dit is die laaste hoofstuk, en Simon en sy vriend het gaan kuier in die wilde kus op 'n plek met die naam van Bulungula. En ek was al trouwens daar gewees, en dit is eintlik waar ek die eerste keer kennis gemaak het met die Xhosa woord vir blou. So hulle is hier by die op die stoep van Bulungula, en die bestuurder se naam is Tembenkosi, en dan vra Simon vir Tembenkosi, Tembenkosi, wat is julle woord vir blou? Hoe sê mens op Xhosa vir blou? Soos die, hy hou sy vingernaal op die blou streep van sy T-hemp. Ja, ons sê Lulasa okwesibaka baka. Wat beteken dit? Ons sê groen soos die hemel daarbo. Wat bedoel jy? Is dit die woord vir blou? Ja, dis ons woord vir blou. Al daai woorde net om blou te sê. Ja, dis hoe ons dit sê. Xhosa het nie 'n woord vir blou nie. Dis iets wat jy nie kan sê hoe dit is nie. Dis altyd daarbo, bokant ons. Miskien dink jy kan daaraan vat, maar jy kan nie. So seks, bedoel jy? Sê vir my wat dit is, hoe dit is. Ek kan en ek kan nie. Ek kan nooit heeltemal my vinger daarop lê nie. So, hy kyk na my, vat 'n sluk uit die blikbeker. Ek verstaan nie nou nie. Baie dankie. Nou weet julle waar die titel vandaan kom. En ek neem aan die meeste van julle het nog nie die boek gelees nie. Lees dit en speur blou na in die boek. Dit raak 'n lekker speletjie.
die verskillende bloue en die verskillende beskrywings van die hemel. Eben Venter sê, hy verstaan nie nou die seks nie, en Simon het sê, voor dit het hy gesê, seks is, jy kan nie jou vinger daarop lê nie. Nou dis miskien Simon, maar die skrywer, Eben Venter, lê sy vinger inderdaad daarop. Kan ons nou oor seks praat? Om oor seks, hier sit Karen en Ingrid en ander skrywers, om oor seks te skryf, weet ons almal, is tradisioneel moeilik, tensy jy besig is met 'n uit en uit erotiese werk, dan is dit steeds moeilik, of pornografie, maar in fiksie, en miskien in goeie fiksie, ek moet seker nie dit sê nie, is verskriklik moeilik. Sommige mense sê dit is soos om dronk besope op die verhoog te speel. Jy weet, jy kry dit of reg, net perfek, of dit kan so maklik verkeerd gaan, en dit is soos om oor seks te skryf. En Simon is 'n vrye gees, hy het seks en seksmaats op elke vasteland, behalwe Amerika, in hierdie boek, in Bali en in Nederland amper, nie heeltemal nie, en in, waar is dit, Istanbul, oral, Tokyo, Melbourne, en ons eie Milnerton, ons sê Millerton. En jy hanteer daai passasies verskriklik goed, Eben. Ek moet jou geluk wens. Ek is ook 'n bietjie jaloers daarop, dat jy dit so kan doen. Wat sal jy vir 'n jong skrywer sê? Watter raad sal jy vir hom gee? Hoe skryf mens oor seks sonder dat dit soetlik is, of banaal, of blikkerig, of skril? Kan jy, en ek weet hier is voornemende skrywers ook, hoe doen 'n mens dit? Wat gaan kognitief aan, terwyl, nie tydens seks nie, terwyl jy skryf oor seks? Ek weet nie eintlik of ek vir enigiemand daar kan raad gee nie. Ek dink jy moet ten minste 'n paar goeie ervarings agter die blad hê. Ek vermoed soms, as ek 'n sekstoneel lees, dat hierdie persoon nie regtig daai ervaring self beleef het nie. En dit was interessant geweest in die Amerikaanse roman A Little Life van Hanya Yanagihira, wat verskriklik goed verkoop het, en al die karakters in daai boek is gay, en die een, en sy het dit ontsettend goed verbeeld, die tussenwerking, die dinamika in die verhoudings tussen al hierdie mense. Maar een ding wat sy nooit aangepak het nie, was seks. En dit het ek nogal vreemd gevind vir 'n dik knevel van 'n boek. So ek dink, as ek dit dan so moet stel, uit jou eie ervaring, moet jy ten minste hierdie tipe van lyflike ervaring agter die rug het. En ek sou sê, jy moet so kort moontlik daarna, op die mees gedetailleerde manier as moontlik, aantekening daaroor maak. Ja, notas, maar iewers skryf jy dit. Ek het nou deur van jou vorige boeke ook gegaan, ek kan nie onthou vir die een is nie, want dit gaan oor dit is in die boek, waar Simon en Kolm is 'n Ierse naam, C-O-L-M, ons gaan net daarby kom, Kolm is Simon se beste, Kolm is Simon se beste vriend, en af en toe speel hulle ook 'n bietjie lekker met mekaar, en dan praat Simon oor notas maak na die tyd. En nou wonder ek ook oor die etiek van die hele ding. Ons almal weet wat kies en tel is, maar het is nou nie asof jy skryf oor seksuele ervarings wat jy met 'n bekende, sê maar met Helen Zille nou gehad het na die tyd nie. Maar hoe doen 'n mens dit as skrywer, dat mense nie ongemaklik raak en dink, ja, maar die persoon gaan nou hieroor skryf nie. Jy weet hoe katterig, iemand het dit een keer van my gesê. Pas op vir haar, want sy gaan jou net as 'n karakter gebruik en dan skop sy jou uit. En hoe doen 'n mens dit?
Is daar 'n etiese raamwerk iewers in jou kop? Nee, wat? Nee, wat? Ek bedoel, as mense dit dan wil dink, dan moet hulle dit maar dink. Uiteindelik word die boek, dis 'n gefiksionaliseerde stuk werklikheid, en dit is hoe mense die boek moet lees, en as hulle self dan wil herken, so be it. Jy weet. Goed. Ek het nie eintlik baie empatie met mense wat vir jou agterna sê, ja, maar ek het myself in daai boek erken en ek het nie eintlik daarvan gehou nie. Is dit, het jy nie empatie daarmee nie? Nee, nie eintlik. Ja. Nee, ek bedoel, ek dink nie dit is hoe 'n goeie leser 'n boek lees nie, en ek dink meeste van die tyd, as dit 'n goeie skrywer is en 'n goeie boek, kan mense gevlei voel as hulle self in een of ander karakter herken. Inderdaad, ek dink eerder as om daaroor opsie te maak. Dis 'n 5 minute van faam. Ja, nee, absoluut. Dankie daarvoor. Kolm. Het ek het verkeerd gesê, kolm. Ek het gesê kolm, is kolm. Dis 'n Ierse naam. Dis die Gallies vir kolm. Ja, en ek wil nou weet, is dit omdat jy 'n bewondering het vir Colm Toibin, die skrywer wat ek lees alles wat hy skryf en ek leer baie by hom, en ek weet jy lees hom ook. Ja. Is dit 'n klein kniebuiging na hom? Nee, nie eintlik nie, maar ek ken ook iemand in Sydney met daai naam, en dit is maar net 'n mooi naam. Ja. En hulle breek gewoonlik die lettergrepe op in hulle name. Die Ire, as hulle Hiberniese Iers praat, dit is 'n Engelse Iers wat vermeng is met Gallies, en hulle sê byvoorbeeld film, weet, soos ons dit in Afrikaans sal uitspreek, so hulle breek die lettergrepe op, en kolm. Ja. Nou van kolm, ekskuus, wil jy iets sê? So Sinead. Ja, goed. Van Colm Toibin, die skrywer, gepraat. Hy gee ook kreatiewe skryfklasse en hy het veel te sê oor die skryfproses. Jy kan alles gaan kyk op die internet en op YouTube gaan luister. En hy het 'n spesifieke interessante YouTube video greep wat ek gekyk waar hy praat oor die begin van 'n boek. En ek wil dit graag, as julle my gou sal verskoon dat ek dit net gou kry om te lees, want ek wil vir jou na aanleiding van sy aanhaling wil ek vir jou vra waar hierdie roman vandaan kom. Ekskuus, ek net gou my papier kry. Veel boeke hier. Is nou by julle, jammer hoor. Om terug te kom vinnig by seks, Eben, daar's een prys wat jy nie gaan kry, hoor. Definitief nie. En dit is die Literary Times het mos 'n prys elke jaar van 1993 af vir die vrotste sekstoneel of tonele in andersins goeie fiksie. En ek bedoel, luisterryke skrywers het dit al gekry, maar jy gaan dit nie kry nie. Stephen King, Philip Roth, Sebastian Faulks, ek weet nie, dis net mans, het vroue dit al gekry. Dis interessant, ons moet dit maar naspeel. Maar jammer hoor, dit gaan nie na jou toe kom nie. Toibin, die eerste skrywer, sê, hulle het hom gevra oor hoe begin 'n boek, waar kom 'n boek vandaan? Hy sê, something lodges in the mind. Ek hou van die woord lodges, dit is amper soos neskop, né, Eben? Ja. It could be an image, it could be something imagined, a story someone told, dit kan 'n herinnering wees. En hy sê ook daar kan verskillendes wees, meer as een, there could be quite a number. But what happens is that one of them moves into rhythm, amper soos 'n melodie, sê hy. Heeltemal onverwags, terwyl jy uitgaan of jy bier gaan drink, of jy in die gym of so. And suddenly would come a sentence with the full weight of a novel, a sentence with the full weight of a novel. Nou gaan hy ook aan oor hoe sinne, ons kan net nou daaroor praat, oor die konstruksie van sinne, en dan sê Colm, al wat jy dan hoef te doen, al wat oorbly, as dit verskriklik eenvoudig is, jy moet net gaan sit en skryf. Dan moet jy die volgende sin skryf. Maar daardie sin van hom, die aanhaling, the full weight of a novel. En dit voel vir my, ja, waar, as daar so iets is, waarheen kan jy die boek terugneem? Dit is miskien 'n bietjie onregverdig. Daar's waarskynlik, want verskillende skrywers is verskillend.
something lodges in the mind. Waar dink jy dit begin? Ek dink dit het begin met die openingstoneel waar Simon en sy vader op die plaas stap en dan is daar 'n bul en 'n koei wat paar. En dan sê, ek gaan nou nie die storie vir julle genaamd weggee nie, maar dit is hoe die boek begin. En dan sê sy pa vir hom, vir die klein Simon, dis maar eintlik net soos, die mense is eintlik maar doen eintlik maar dieselfde ding, die seksdaad verloop eintlik maar nie dieselfde. En dan vanaf daai punt tot en met die einde van die boek, is dit eintlik vir Simon 'n soort van 'n ontdekkingsreis om hierdie antwoord van sy pa te probeer begryp en dit te probeer self ontgin. Want hy, hoe klein hy ook al was toe, het hy 'n gevoel gehad dat dit nie die volle waarheid is. Dat dit kan onmoontlik nie wees soos sy pa dit toe vir hom gesê het nie, maar omdat hy net 'n kind was, kon hy dit nie artikuleer nie. Maar ek dink dit was my 'n beginpunt gewees vir hierdie storie. En die herinnering. 'n herinnering. Ja, daai herinnering. En ek het toe ook, ek is op die oomblik besig met 'n doktorsgraad en hierdie boek is deel van my doktorsgraad. En toe het ek die 'n tweede deel gelees van die Franse filosoof Michel Foucault, die tweede deel van sy trilogie waarin hy geskryf het of teruggegaan het na die klassieke Grieke om te kyk wat het hulle van seks gemaak. En veral die tweede deel, History of Sexuality nommer 2, is daar 'n volledige ontginning van manlike seksualiteit vanuit die oogpunt van die klassieke Grieke. En dit het my so getref en dit het my so hedendaags geklink. En toe het ek begin dink, jy weet, ek wil 'n storie skryf en dan wil ek op 'n manier hierdie idees van die Grieke wat so ongelooflik kontemporêr is in aanslag, wil ek probeer inwerk by die storie sonder dat mense dit kan agterkom. Ja. En ek is bly jy praat van die eerste herinnering van hom en sy pa wat op die vasgestampte wal loop. En die pa beduie net so na die beeste wat paar. Het is fantasties hoe jy dit beskryf. Hoe die bees se voorkwart, is dit sy agterkwart, werk en hoe gespierd dit is en die uitdrukking in die meisiebees, wat is dit 'n koei? Die uitdrukking in haar oë, dit is ontredderend, werklik waar. En dis waar die eerste bloue begin figureer. Soek die bloue in die boek. So dit was 'n werklike herinnering wat jy Eben gehad het, wat dan dalk the full weight of a novel. Nee. Miskien met die pa. Nou, Nadine Gordimer het teen die einde van haar lewe gesê, om te skryf, writing is to make sense of your life, en dat sy, ek vermoed sy het van haarself gepraat, teen die einde van jou lewe kom jy dan as 'n skrywer, en dan het jy dalk van, perhaps you've made sense of one small area. En as ek kyk na die werk van Eben, van die begin af, sy eerste roman was Vakstraat van die vleiseters, maar 6 jaar voor dit het hy die kortverhaalbundel gehad. Weet nie wie van julle dit gelees het nie, Witblits het by Taurus verskyn, Ambikotse was daar reg, en die mense, en ek onthou toe die baie goed die boek verskyn het, want ek het dit gelees, en ek het besef, maar hier is 'n baie interessante skrywer, en hy's 'n baie goeie skrywer, en ek het toe, of 'n insig of te kat, het ek 'n onderhoud gedoen met Eben, reg? Ek kan nie onthou waar dit was nie, maar ek dink altyd, ek wil graag dink, het was een van jou eerste media onderhoude, ja. En hier, as jy, dit is nie meer in druk nie, maar hierin begin die temas waarmee Eben werk, begin alles hier, jy sien hulle almal, en ek dink spesifiek aan die pa-seun verhouding.
in die volgende boek, hier is 'n storie van Suid-Afrika in die toekoms, en dit het in 1986 verskyn. Onthou jy die storie wat in Kampsbaai afspeel? Daar's ook waterbeperkings terloops, is interessant, hè? Hulle mag net min water gebruik, en die hele wit middelklas gesin met al hulle aanhaaisels, skoondogters en ouma en oupa en kleinkinders, jy mag net in een woning woon, en daar woon die de Tooys, en die pa is dan vir my die eerste pa-figuur in Eben se werk, Rolf de Tooy, en hy is moeilik en knorrig en symboliseer die Afrikaner man op 'n manier, en hy kla oor Kampsbaai, en die kleinkind sê, oupa, kom ons gaan 'n bietjie see toe, en dan sê hy, nee, weet, hulle het dit heeltemal opgeneek, ensovoorts, en daar begin die pa en seun verhouding, en dan in Foxtrot, hoeveel jaar daarna, reg aan die begin, wat was sy naam, Hendrik Steenkamp, en daar die pa-figuur is nog duideliker geteken. Dit is eintlik, want ek het die boek nou ten dele weer gelees, ek kan eintlik nie verstaan dat daar nog nie 'n film gemaak is nie. Dit is fantasties, daar die eerste piknik toneel langs die pad, en die klein seentjie, klein Henny, het dan al, jy kan sien daar's spanning, of friksie, iets krap in die verhouding met die pa, en die pa irriteer hom, en hulle is miskien 'n bietjie bang vir die pa, maar die pa is ook uiters charmant, en hy's manlik, en hulle ry in die motor, en nou is die hele gesin met die ouma, en almal is 'n bietjie geïrriteerd en vaak, en die baie kos wat hulle dan uitpak as hulle langs die pad stop, en die pa klim uit om 'n draai te gaan loop, en hy's 'n man, hy gaan agter die Turksvybos, hy pis, weet hy fluit nie eens nie, en hy is half aantreklik, en hy kom terug na die motor, en hy het 'n Turksvy gepluk, Torrefia, sê ek het reg? Torrefia, en dan skil hy daar die Turksvy so pragtig sensueel af, en dan pik hy in by sy grimmige, slapende gesin, deur die motorruit, en hy hou die Turksvy op sy hand, en hy sê enige iemand vir 'n stukkie Torrefia, en met eens is klein Henny, bewonder sy pa, en ek wil buite die motor saam met my pa wees, en ja, die vorige Wolf, Matteus, die sterwende pa, al die paas in jou werk, Eben, en die seun. Nou, was dit ook vir jou dalk 'n kwessie van groter begrip oor die pa-seun verhouding? Wat het sy gesê? Sy het gepraat van ek kan nou nie onthou wat, a little area, dat jy miskien vrede gemaak het, Nadine Gordimer. Dink jy 'n mens, want dit klink nou skryfterapie, is nou weer die gesprek, maar het daar 'n helderheid vir jou gekom? Ja, ek dink ek het eintlik veral in Wolf het ek die vader-seun verhouding probeer ontgin, en al die dimensies daarvan. Maar ek dink hierdie boek, en iemand het dit iewers gesê, is eintlik meer 'n ontginning van die moeder-seun verhouding. Ja. En maar ja, ek en Marie Lavita het gister ook daar gepraat. Ek self was nog nooit in terapie nie. Ek het net navorsing gedoen daaroor vir hierdie boek, deur leeswerk en gewoon deur net met mense te praat wat wel in terapie al was. Maar my skryfwerk, dink ek, het oor die jare 'n vorm van terapie vir my geword, jy weet, dat ek dit eers in my notaboeke, en dan as ek dan 'n storie daaruit distilleer, dat dit vir my 'n manier is om 'n situasie of 'n verhouding of 'n sterfte te verwerk, jy weet. Ja. En dat mens dan tog agterna het ek 'n soort van 'n berusting daaroor gekry, jy weet. Miskien is dit die werkwoord, om iets te verwerk. Ja. Ek weet nie of daar werklik iets is soos om vrede te maak nie. Ek hou van verwerk, ja. Maar soos jy terug sê, in hierdie boek staan die verhouding tussen die ma en die seun baie, baie sterker voorop. En dit het my ook herinner aan Colm Toybeen
se kortverhale, jy het tog ook kortverhale geskryf, 2 bundels, Mothers and Sons, en die van julle wat belangstel in kortverhale of in die moeder-seun verhouding, kry daar die boek. Dit is fantasties goed gedoen. Daarin staan onder meer in een van die stories, some of our loves and attachments are elemental and beyond our choosing, and for that very reason they come spiced with pain and regret and need and hollowness, and a feeling as close to anger as I will ever be able to imagine. En dan wat aansluit by Simon en ou skuldgevoelens oor sy eie seksuele ontwaking. The rest of the time, dit kom uit een van die stories, he entertained all the guilt that wished to call, carried in by the wind through the darkness to enter his spirit. En die fisieke moeder is aanwesig in die storie, en daar's veral 2 tonele wat die vader weet, ek dink nie ek my lewe sal vergeet nie, Eben. Die een is waar Simon na sy bejaarde moeder se aftree oord gaan in Jeffreys Bay, Eden on Sea, en hy besluit na 2 dae, hy gaan 'n braaivleis maak, want al die ooms is dood, die mans, en die vroue het mos altyd, dit is nou vroeëre orde, maak mos die slaai en die broodjies. En nou, as hulle doodgaan, is daar nou niemand meer om te braai nie. Dit is so. En dan besluit Simon, hy gaan dit, en hy gaan haal die Weber, dit is 'n ander tema van die boek, hy gaan haal die Weber in iemand anders se huis, en dan bring hy dit na sy ma se binne, wat noem mens, binne patio, of binne hoffie, maar en dan kies hy baie sekuur hout, nee, kameeldoring, ek kan nie onthou, maar mens maak mos nie met hout in 'n Weber nie. Nee, jy kan. Kan jy? Ja, maar dit word te warm, het een van my broers met my geraas. En ek het die Weber laat bars by die vakansiehuis, omdat ek dit met hout gedoen het nie. Okay, fine. Jy doen dit met hout, en ek hou daarvan om dit hier in Suid-Afrika die hout te gebruik, want in Australië is daar byna altyd wat se mense, 'n vuurverbod, so jy mag my dan nooit 'n oop vuur maak nie. Jo, wel, dit mag miskien hier ook gebeur, wie weet, gou is wat ons. Ja, daardie braaivleis toneel is fantasties, maar dit raak suur. Ja. Maar dan toch weer soet ook aan die einde. En dan toch weer soet ook aan die einde. Dit is merkwaardig. En uit al die ou, ek is suiwerig om die woord te gebruik, maar die ou Afrikaner dinge, ek weet nie of ek mens dat woord mag gebruik nie. Jy weet die rassisme, die tannies kyk dan rugby. Ja. En die een, ek dink amper Simon se moeder, wat oor die quota-speler, jy weet, ja nee jong, dis ek om die mannetjie, hoe kom hulle so sleg doen oor die quota-speler, maar ek dink die quota-speler doen dan ook weer iets goeds, né? Ja. Dit is een fenomenale toneel, die moeder en die braaivleis. Ek het baie daaroor gewonder, dink jy jou eie ma sal die boek lees? Ek het vir gesê, dis nie haar soort van boek nie, en as sy dit dan wel lees, dan dra sy die verantwoordelikheid van die uitwerking van die storie, jy weet, maar dit is nie haar soort leefstof. Nee, dit is absoluut nie, dit is nie. Terloops, daai betrokke hoofstuk is die eerste keer, ek het hierdie boek in Engels geskryf, en het toe self vertaal, maar daai hoofstuk, die besoek aan die ma, dis die eerste keer gepubliseer as My Mother's Visit, en julle kan dit nou nog op, as julle dit op YouTube gaan soek, BBC Radio 4, word dit daar voorgelees, op 'n vreeslike mooi, mooi manier, en op 'n stadium word die musiek van Dvorak, wat ek noem in die teks, word ek soort van ingevleg in die storie, en dis baie mooi gedoen. Gaan lees dit julle gehoor, BBC 4. Maar jy BBC Radio 4. Ja, Radio 4. Hulle het mos ongelooflike programme oor skrywers en boeke wat soort van vir 2 uur aangaan oor een boek of een skrywer. Ek moet ophou, anders gaan almal, ja, want hulle wil jou vra, ek wil net gou een ding, wat is die Japaneese skrywer Murakami? Hy sê mense vra hom altyd in onderhoude, wat is die basiese vereistes waarin 'n persoon moet voldoen
as jy 'n roman wil skryf, en die eerste ding is natuurlik talent. En dan praat hy van fokus en deursettingsvermoë. Hy vergelyk dit met hardloop. Hy het 'n hele boek geskryf. Hardloop is 'n metafoor. Hierso. Daar geef hom. Kry. Nou het ek heeltemal my vraag vergeet. Jy het gepraat O ja, talent. En weet jy toe ek dit nou weer lees, en nou wil ek vir jou vra, want jou woordeskat en jou gebruik van woorde Eben is werklik so fyn en so noukeurig. Wat is talent, as ons nou binne die skrywerskonteks praat? Want ons sê dit almal, ons praat van talent. Weet jy, iemand moet 'n mate van talent hê, as jy wil skryf, en dan kan 'n mentor kan 'n bietjie help en rig en lei, en jy moet deursettingsvermoë hê, ensovoorts. Maar wat is talent? Ek het nog nooit regtig daaroor gedink nie. Wat is die definisie daarvan binne die skrywerswêreld? Ek weet nie, ek dink dis 'n bepaalde gevoel vir 'n taalgevoel, dat jy 'n gevoel moet hê vir Afrikaans of Engels of watter taal jy ook al inskryf, en dat jy die verbeelding het om 'n storie te gaan haal, soos wat jy heel aan die begin gepraat het van timing. En dan daarna, as jy beskik oor hierdie twee vaardighede, dink ek moet jy die vermoë hê om jouself ontsettend te kan dissiplineer, jy weet. Gewoonlik neem my boeke trek hier by die 2 jaar wat ek werk aan 'n boek. En ek dink baie mense het knap idees en hulle is verbeeldingryk. En ek sê altyd vir as ek wel met studente werk, dat hulle soveel as moontlik en so noukeurig as moontlik met hulle aantekeninge hou oor alles wat hulle ervaar en wat hulle dink. Maar uiteindelik kom dit neer op daai dissipline, jy weet. En dat jy moet bereid moet wees om tot 7, 8, 9, 12 proewe te skryf van dieselfde werk, en dan as jy dit uiteindelik klaar gemaak het en jy kry jou eerste buiteleser, dan moet jy bereid wees om weer daai teks te hersien. Ja, inderdaad. Wel al jou dissipline en jou toewyding en jou fokus en jou talent, alles het, everything paid off. Eben dit is werklik waar 'n baie besonderse boek. En baie geluk daarmee. Ek hoop die pad hiermee is baie pragtig. Dankie, Rusla.